Welkom, welkom, welkom. Ons verwelkom alles wat vandaag naar ons toe kom. Want ons weet, dit maak ruimte vir Godse werk in ons. Ons verwelkom alle gedagtes, gevoelens, emosie, persone, situaties en toestande. Ons laat gaan ons begeerte na mag en beheer. Ons laat gaan ons begeerte na liefde, erkenning en goedkeuring. Ons laat gaan ons begeerte na sekerhede en sekuriteit. Ons laat gaan in hierdie oomblik ons begeerte om situasies, toestande, persone of ervaring daarvan te verander. Ons maak onsself oop vir die liefde, vir die teenwoordigheid van God en die werk van die Gees in ons. Amen. Gemeente van die Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, deur die werking van sy Gees, sy teenwoordigheid in ons. Vandag verder uit Efesiërs 5 en ek gaan vir ons voorlees van vers 15 tot vers 20. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Wees baie versigtig oor hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Ek lees vir ons tot daarso. Dink 'n bietjie oor hoe jou lewe geskuif het oor die afgelope jaar en 'n half. Aan die begin van lockdown, ek dink eg aan my aard en eg oor hoe ek dinge probeer kontrole van kry en beheer, het ek myself totaal ingegooi in my werk. Het ek self die werk eintlik gebruik om my aandag af te trek en net daarop te fokus. Ek onthou, en Bertard wat nou hier opneem, het vir my gelag op 'n stadium, toe ek vir hom gesê het, aan die begin toe ek ons preke geëdit het, sou ek selfs ons ims en ons slikke uitgeëdit het. Dit het my ure gevat. En as ek daarby aansluit by vandag se tema van om in die oomblik te wees, kan 'n mens baie maklik jouself in jou werk ingooi net om beheer te kry van 'n situasie. En dit neem jou eintlik uit die oomblik uit. As jy dink aan waar ons nou is en waar ons nou staan ook in die stand van die pandemie, waar ons kontak met mense op 'n manier nog probeer vir my, verveeld raak, allerhande goeders doen om ons besig te hou, of eintlik om te vergeet van al die dinge wat om ons aan die gang is, dan
kan een mens jezelf ingooi in ander goed. In te veel TV kyk. Of heel tyd TV-speletjie speel of rekenaarspeletjie speel. Of heel tyd ander goed doen. Ek het met 'n Lego hobby begin in hierdie tyd. So, heel tyd sekere goed doen wat ons eintlik wegvat van ons omstandighede tans, wegvat van die dinge wat ons bekommer, amper asof ons hierdie goed wil nam, vergeet daarvan, dat het nie op my 'n invloed of 'n impak moet hê nie. En het sluit vir my nogal aan by die gedeelte wat ons gelees het vandag. Juis wanneer Paulus hierso sê, moet julle self nie aan drank te buite gaan nie. Ek gaan nou 'n bietjie verduidelik oor waar kom hierdie gedeelte vandaan en dat dit eintlik anders is as die tipe drankgebruik wat ons vandag ken. Kom ons kyk 'n bietjie na Efesiërs. En as ons bietjie terugdink oor hierdie gedeelte van Efesiërs wat ons oor die afgelope Sondag bespreek het. In Efesiërs 1 tot 3 sien ons hoe Paulus vir die gemeente in Efese probeer uitlig en sê, onthou, julle het nou mense van verskillende oorde wat saam aan God verbind is. Daar's mense uit die Jodendom uit, die Judeërs, wat sekere reëls wil volg of wat uit 'n tradisie uitkom, waar ons reëls moet volg en so God dien. Daar's mense wat uit die sogenaamde heidene uitkom, uit daai omgewing van Efese of uit hierdie kultus aan die gode en hulle het sekere maniere van doen. En so word hulle hierso by mekaar gegooi om 'n nuwe gemeenskap te vorm, die navolgers van Christus, mense wat op die weg is. En in die gedeelte wat ons vroeër gelees het uit Efesiërs 4, sien ons hoe daar uitgelig word van 'n ou en 'n nuwe lewe. Hoe lyk die ou lewe? Die dinge wat jy neergelê het, die dinge hoe ons weg beweeg het van daai offerkultus of aan die gode verbind wees. En hoe lyk 'n nuwe lewe in Christus? George het laas week ook vir ons verwys na hierdie nuwe lewe in Christus om juist daai ou mens af te sterf en nuwe dinge te doen. In hierdie gedeelte van vandag gaan ons, soos ek juis gesê het, eerder fokus op in die oomblik ingestel wees. Wat doen ek nou wat my aan God verbind? En hoe skram ek nie weg van al die dinge wat my bang maak of die dinge wat my vol vrees of buite beheer laat voel nie? Een van die maniere wat hulle in daai tyd dalk beheer kon kry, is dalk eintlik juist hierdie drank dan. Om hulle self te buite te gaan aan drank en dan dit in die met die skyn van dat ek besig is met godsdienst of dat ek besig is met God. Want dit is wat van die ander kulture of ander godsdienste gedoen het. Ons sien by Delphi hoe die orakel daarso onder die invloed van metaangas geprofeteer het of vreemde brabbeltaal gebruik het en die mense het met groot opwinding daarna gekyk en gesê, maar ons wil soos dit wees, ons wil so geestelik soos hierdie vrou wees. En dan sien ons Paulus sê, hierdie type gedrag of hierdie type dronkenskap aan drank dan het tot losbandigheid gepaard gegaan. Dit het hulle weggevat eintlik van die waardes van die nuwe lewe. Eerder waarop hulle ingestel is om te kyk is hoe lyk 'n nuwe lewe. En dan daardie woorde maak die beste gebruik van elke geleentheid. En dit is woorde wat nogal vir ons kan misleidend wees, want ons kan maklik dink, maak die beste gebruik van elke geleentheid is, ek moet vat hierso wat ek kan, want dit gaan vir my plesier. Wat ons kan vra uit hierdie gedeelte uit, is hoe lyk dit
om aan God verbind te wees? Hoe lyk dit om deel te wees van hierdie groep mense wat aan God verbind is? En wat doen hierdie groep mense wat aan God verbind is dan om hulle self binne hierdie identiteit te hou? Soos ek vroeër gesê het, kan ons baie maklik afgelei raak. Vooral wanneer ons vol vrees raak, vooral wanneer ons uit beheer uitvul, dan doen ons hele klomp goed, wat maak dat ons weer op 'n manier in beheer voel, of ons vergeet daarvan. In hierdie gedeelte kan die mens dalk nogal in twee rigtings ingaan. Aan die eerste kant, hoe is ek aan God verbind? As het dan nie gaan oor die, ek gaan myself aan drank te buite, terwille van die feit om oorgeestelik te wees, nie? Dan hierso te vra, maar baie keer doen ons goed in die naam van geloof of christenskap, wat eintlik maar net oor onsself gaan. Oor my eie plesier, of oor my eie, ek moet goed voel oor myself. Mens kan dalk daarna verwys en dink, as jy verlief is op iemand, daai euforiese gevoel wat jy het, daai aangetrokkenheid, daai opgewondenheid, daai vlinders in jou maag, dalk het jy op 'n stadium in terme van jou geloof daardie ervaring gehad, hierdie opgewondenheid. En die vraag dan, wat het later daarvan geword? Is jou liefde vir God weg? Nee, dit het net 'n ander vorm ingeneem, dalk 'n doelbewustheid, omdat ek aan God verbind is, ek dalk nou nie meer hierdie butterflies in my maag nie, maar ek doen sekere dinge. Ek stel my lewe op 'n sekere manier in, doelbewus. Maar die butterflies kan jou maak dat jy die dinge oor jouself laat gaan. Kobus maak baie keer hierdie vergelyking wanneer hy so oor liefde praat, dan sê hy, as jy dink aan in terme van 'n ontbyt, het die hoender 'n bydrae gelewer, maar die vark het gekommit. En hoe lyk hierdie verbintenis, hierdie commitment vir ons dan? As ons dit na vandag toe vat, en ons probeer ons wegkry van 'n plek waar ek myself heeltyd net wil nam, waar ek van hierdie onsekerheid of hierdie gevoelens van my, wat my nie in beheer laat voel nie, of my vrese wil wegvat, amper soos die dronkenskap, amper soos die drank in daai tyd, want ons sien dit vandag ook, nie? Hoe lyk daai verbintenis vir ons vandag? Wat het ek nodig om te doen om my vandag in die oomblik te kry? Net dalk moet ons ook vir ons sê, ons is nog steeds in 'n pandemie. Ons het nog steeds sekere vrese wat as gevolg van die tyd waarin ons leef, as gevolg van die dinge wat in ons land gebeur, ons buite beheer laat voel. En as ek dan sit met daai emosies, met daai dinge wat maak dat waar ek gewoonlik dalk vir ontspanning in die winkel sou gaan rondloop, of ek sou met vriende gaan kuier het en ek het nou minder daarvan, ek voel meer geïsoleer, dat ek in plaas van om daai goed te nam, te sê, maar waar kom hierdie gevoelens vandaan? Want baie keer moet ons ook eers kyk na ons geestesgesondheid, voordat ons sommer net 'n ander geestelike stroopie oor 'n ding wil gooi en dit net wil regmaak. Sodra ons dan gekyk het en ons werk geestelik of ons sielswerk of ons emosionele werk gaan doen het, ook gaan vra, maar hoe doen ek my geestelike werk? Die boodskap wat Paulus in Hebreë hier wil oordra, is hoe dra ons die fokus oor na God toe? Hoe as 'n gemeenskap, as mense wat God se identiteit dra, sit ons Christus voorop? Ek dink in 'n tyd soos vandag, het ons voordat ons by daai vraag moet uitkom, moet ons dalk eers vra, waar is ek? Wat is die behoeftes wat,
wat ek het. Ek het gesê van ons geestelike emosionele behoeftes, wat ons het waarna ons moet kyk. En van die plek af kan ek vra, maar waar lê my identiteit? Waar lê my identiteit binne hierdie groep van mense wat aan God verbind is? Terwyl ek gedink het hierdie week aan hierdie teksgedeelte en aan hoe gaan 'n mens vorentoe, het ek ook besef dat mens baie keer ook so op jouself kan fokus dat jy vergeet van die mense om jou. Mense wat geliefdes verloor het, wat dalk kinders aan die dood afgestaan het, kry baie keer groot herstelwerk daarin om na ander mense toe uit te reik. En alhoewel dit vir mens kontraproduktief voel, want jy steeds self nog nie op die regte plek, voel jy nie, kom een mens achter dat om uit te reik na ander, dat nie net maak oor jouself nie, maar dat ek daar die geleentheid kry om te genees deur die fokus weg van myself af te plaas. Hoe reik ek uit na ander? Hoe dra ek God se liefde uit in 'n oomblik wanneer ek self geïsoleer voel? Ek dink hier binne sit dan die groot vraag van hoe maak ek die beste gebruik van elke geleentheid? Hoe maak ek gebruik van die geleentheid om God eerste te stel, om ander mense voorop te stel en dan ook binne die oomblik te rus? Van die goed wat vir my goed gewerk het, is om in oomblikke wanneer ek oorweldig voel of wanneer ek angs beleef, net 'n oomblik rustig te word, net asemtaal, 'n paar keer asemtaal. Ek het al deur my ID-nommer asem gehaal, net om myself terug te kry in die oomblik. Te vra, maar is dit regtig vir my so bedreigend? Ter afsluiting, en met die oog dat ons God se boodskap kan uitdra, op God kan fokus en dinge nie net oor onsself te maak nie, wil ek 'n paar vrae nou aan jou rig. Watter uitdagings of opdrandes ervaar jy tans? As jy dink aan vorige uitdagings wat jy in jou lewe ervaar het, watter lesse het jy daar geleer wat jou in hierdie uitdagings nou kan help? Wanneer jy dink aan daardie vorige uitdagings, hoe het jy God se teenwoordigheid in daardie oomblikke ervaar? Wat kan jy in hierdie uitdagende omstandighede aan God oorlaat? Dat hierdie oomblikke van uitdagings, van nie in beheer voel nie, en soms ook as 'n mens voel jy's van God af verwyder, dat jou sal bring na 'n plek toe wat jy
sal weet, God is intens deel van jou leven. En God wil jou ook gebruik om die beste te maak van elke oomblik. En so ook Godse teenwoordigheid in die oomblik raak te sien. Die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die teenwoordigheid van sy Gees, wat ons nooit sal verlaat of in die steek laat nie, sal by jou wees. Amen. Mooi week vir jou. Tot ziens. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg waardeer.